sy hawe sekerlik is waarvoor Richards Bay die bekendste is, is dit ook 'n vakansiedorp met heerlike blyplekke. Paul het by die Imvubu Lodge reg op die strand thuis gegaan. Die enigste oornagplek hier met 'n see-uitsig. Gelukkig het ek goed uitgerus, want vandag verken ons Richards Bay en Empangeni a la Amazing Reisstyl. So gaan ek die plekke beter leer ken en hopelik ook wen. En om te kan wen, moet iemand verloor. Paul se teenstander is oud Springbokkeelagter Theo van Rensburg. Michelle, ek verstaan die reisies konsep, maar is daar nog iets wat jy dink ons moet weet? Julle gaan 7 bestemmings besoek. By elke bestemming moet julle taak voltooi. As julle die taak voltooi, kry julle julle volgende leidraad. Dit het elke een 'n motor waarmee julle gaan ry en 'n bestuurder om ook te help. So volg die leidrade, dink logies en geniet dit. Ek wil graag weer weet, ons is in 'n reisies betrokke, maar wie gaan vir die verkeersboetes betaal? Sjoe, dit gaan julle weet. Julle moet by die verkeersreëls hou, ongelukkig. 'N lekker uitdaging en ons Paul was vol selfvertroue. Ja, ek is baie bly het al die jare heel agter gespeel, sodat jy gemaklik is met die posisie, want vandag gaan jy heel dag heel agter my wees. Paul, jy weet een van die goed van hierdie reisies is ons kry leidrade en 'n mens moet kan logies dink en jy wat 'n slot was, ek weet nie weer dit so lekker gaan reg kry nie. Met die eerste leidraad in die hand het die manne nie op hulle laat wag nie. Paul het eers verkeerde kant toe gedraf, maar gelukkig daarom gou sy fout agtergekom. Twee taxis het staan en wag. Agter Paul se stuur was Jan en vir Theo het Elise die wiele laat draai. Alsa Jan, kom ons ry maar. Maar voordat ons te ver ry, moet ek seker na die leidraad kyk. Goed. Vertrek na die Empangeni Kuns en Kultuursentrum waar daar 'n verskeidenheid van winkels is met alles van kralewerk tot houtkuns. Daar gaan 'n klomp winkels wees. Ons moet na nommer 4 toe gaan daar. 4 waar die Zulu kultuur jou kreatiewe talent sal beproef. So Jan, weet jy watter rigting Empangeni is? Okay. Alsa, Museum Arts and Crafts Center, kom ons gaan. Die nuwe handwerksentrum is langs die ou dorpsaal waarin die Empangeni Kuns en Kultuur Museum is. Dit is in 1916 deur suikerboere uit die omgewing gebou. Okay, ons soek nou na winkel nommer 10. Kom ons gaan. Nou ja, hier moet hulle glo hul kreatiwiteit en beslis ook die fyn motoriese vaardighede toets. Ja, die twee groot manne moet elk 'n krale armband maak. Theo het reeds ingespring, maar Paul het die pad byster geraak. Terwyl hy soek meer oor Empangeni. Dit is die kommersiële stad van die area, is 15 km van Richards Bay en in 1840 as 'n Noorweegse sendingstasie gestig. Hallo, hallo. Ag, die man swaai hierse. Hallo. Dankie, wat moet ek doen hierso? Ek moet die krale maak. Inderdaad so, Paul. Kom ons kyk of jy kan ry. Lyk ons Theo vorder mooi. Nee, maar reg, kom ons probeer. Hoe nie, maar kyk hoe klein is hierdie gaatjie. Jy sien, dit is die garing. Sy. Okay, ons is hier. Is jy klaar? Ja, ek is klaar. So, die heel agter is toe heel voor. So is klaar. Okay. My volgende leidraad kry. Asse Elise. Ag, gat jy. John Ross Highway. Draai af by die Isikaweni pad. Wanneer jy die verkeersteken met die trekker vind, gaan 'n paar meter verby en draai links. Ry tot by die dam, omring met suikerriet. Goed, suiker besorg die kinders van Zululand hoop en energie. Vind die Umgladuze Valley Sugar Plaas waar suiker jou kan help op pootjie. Dus is hulle nou op pad na die Umgladuze Valley suikerplaas. Dit is 3400 hektaar groot en produseer 250 ton suiker per jaar. Okay, daar's die bord met die trekker. Okay, gaan net daar voor links by die trekker. Daar's 'n UBS. Die opdrag hier was dat elkeen 'n ry suikerriet moes uitkap. Die een wat eerste klaar is, kry eerste sy volgende leidraad. Die subtropiese klimaat maak die area perfek vir die verbouing van suikerriet. En Noord-Natal is verantwoordelik vir sowat 35% van die land se suikerproduksie. Empangeni se meule het in 1911 met produksie begin, maar het in die vroeë 70er jare alle aktiwiteite gestaak. Deesdae gebruik die boere die Felixton suikermeule net suid van Empangeni. Asai! Geluk, Paul. Jy het uiteindelik vir Theo ingehaal en verbygesteek. Ook maar net, net. Okay. Goed. Ek harder. So, are we not allowed to eat some of this to get energy? Wel, dit sal definitief 'n bietjie energie gee, maar tyd was daar nie, want hulle moes die pad vat met leidraad 3. Dis nou wat ek noem 'n stroop soet oorwinning.
Ry, kom ons ry, kom ons ry. Ry ja, maar Theo is 'n man met 'n plan. Al is dit so effe vuil ene. Sies man. Goed, die volgende leidraad. Jou spiere het nou lekker opgewarm. Reis nou na Zululand Kayak Club, waar die mense van Richards Bay graag die water ander. Hier wag jou volgende uitdaging. Jong, lyk my ons gaan 'n bietjie roei. Maar nou sal koue water boebaas wees. Felies, ons is 'n bietjie agter, ons moet nou maar weer 'n bietjie ry soos wat jy net nou gery het. Dan sal ek opvang. Die rit tot by die kajakklub duur ongeveer 30 minute terug stad se kant toe en is net oor kan die Tuzi Gazi waterfront geleë. Daar aangekom, het Paul vinnig instruksies gekry van wat om te doen. Hulle moet tot aan die oorkant by die jetty roei, daaraan raak en dan terugkom. Die klub bestaan al langer as 10 jaar en het 300 fikse lede. Ons twee manne gaan roei in 'n deel van die hawe waar die Umfatuzi rivier in die see uitmond. En hoewel 'n mens maar hier kan roei en self swem, is dit glad nie aan te bevole in die Mzinkazi rivier aan die ooste kant van die dorp nie. Die waters behoort tog aan oom Krokodil en mevrou Seekoei. Terug na ons resies. Blyk by die twee manne is bietjie swaar vir die kajakke en die water het begin inloop. Uiteindelik was hulle uit en papnat op pad na uitdaging nommer 4. Ek is nou wel nat, maar ek is lekker afgekoel. Kom ons kyk na die volgende leidraad. Plek waar vandaan alle hawe aktiwiteite beheer word. Jy het nou die waters van die Umfatuzi geproe, letterlik. Vind jou pad na Afrika se besigste steenkoolhawe. Vind die plek waar vandaan alle hawe aktiwiteite beheer word. Al seker maar die beheerdoring. Elise het weer vinniger as Jan gery of dalk 'n kort pad gevat en dus was Theo eerste by die beheerdoring. Dis interessant dat die hawe nie net die besigste in Afrika geag word nie, maar ook die diepste en een van die wêreld se voorste diepwaterhawens is wat vragvolumes betref. Soek die Sweetwater seiljag in die Tuzagazi waterfront. Gebruik die kodewoord Sweetwaters by die sekuriteitshek sodat die kaptein jou kan groet. Lyk my Paul bly heeltyd net so 'n bietjie agter. Hy sal moet opskit om Theo in te haal. Hulle het nou albei al leidraad en was sterk op pad soontoe. Of was hulle nie? Ek sê wat. Ons vat 'n breek. Ons gaan drink eers 'n bier. 'n Bier? Ja. Ja, lekker te rimberarm vir bier. Kom ons gaan. Die bier het jou lekker droë klere ook aangesluit. En nou was dit tyd om weer die pad te vat. Ek moet sê ek voel nogal heel fris en vars na daai stort. Sit maar reg om aan te gaan met die resies. Ja, ek dink as jy klaar jou skoenvete vasgemaak het, dan dankie. Maar ek nie skoenvete is. Hey! 'n Ou triek wat altyd werk. Die Tuzi Gazi waterfront is in 1996 opgejazz en die jag waarna hulle soek is die Sweetwaters. Dit is in 1983 te water gelaat en vandag neem sy toeriste uit op plesierritte. Kaptein Isaac Lambuskaghni het reg gestaan. Hier die kaptein van die Sweetwaters. Ek is Theo, ek moet die kodewoord is Sweetwaters. Dis hy. En ek soek jou cabin. Die volgende leidraad is weggesteek in die kaptein se kajuit. Theo het dit maklik gekry, maar dit lyk of Paul 'n bietjie sukkel. So. Ag, nooit. Is dit Sweetwaters? Hi, goeiedag. Opskud Paul. Theo lyk nog sterk en is haastig op pad na die laaste bestemming. Hierdie is regtig 'n lekker manier om die area te verken. En om dit te kan doen, hoef jy net die Umfatuzi Toerisme Assosiasie te bel. Hulle beplan om dit ten minste 'n jaarlikse instelling te maak waaraan toerisme studente en besoekers kan deelneem. Eers kyk wat hier die leidraad. Daar's hy. Die branders roep jou na een van Richards Bay se bekendste ontspanplekke. Dis 400 meter lank, wit en aan die ooste kant van die stad. Maak seker jy arriveer eerste. Oh, dit moet die strand wees. Kom ons gaan. Jep, die einde is in sig en met hierdie laaste leidraad is hulle op pad na Alkan Strand. Dit is die gewildste strand in Richards Bay en daar word jaarliks 'n strandfees gehou op 8 en 9 Desember. Michelle het ons twee mooi deelnemers ingewag met 'n lafenis en 'n prys. Wonderlik, Theo, jy's eerste in die Umfatuzi Amazing Race. Baie geluk. Baie dankie. Paul, jy's tweede, maar jy het hard probeer. Dankie, man. Geluk, Theo.
Ik moet net weet, dis al wat het was. Geluk. Dankie, Paul. Ja, nee, dat is plaaslike kennis wat my gehelp het hierdie keer. Dankie. En die prijs? Je weet een halve reis voor 4 personen op Sweetwater Steiljacht. Geniet het en baie geluk weer eens. Baie dankie, dat is wonderlijk. Het gaan baie lekker wees. Dankie, Paul. Ik denk dat ik aan gerust weer vir Theo oorweeg voor die Springbokspan. Wat een verkenningstog. Dit is zeker niet de rustigste manier om Umschlatuze te verkennen, maar het is beslist die interessantste. Gezondheid. En jij kan het ook doen. In Boo Lodge in Richards Bay gee een naweek weg voor 2 personen. Dit sluit ontbijt in en beloof om jou van kop tot tone te bederf.